sneeuw kan baie probleme meebring. Maar daar is ook 'n ligter kant, as mense dit net wil raak sien, soos die storie van die twee verliefdes illustreer. Twee verliefdes, beide getroud, maar nie met mekaar nie, besluit een keer om 'n nag saam deur te bring in 'n ontkleehokkie op die strand. Natuurlik nie om te slaap nie. Toe gebeur die onverwagte. Vir die eerste keer in 30 jaar sneeuw dit by die Adriatiese See. Dit sneeuw en dit sneeuw. Vroegoggend, toe die onwettige verliefde paar wou huis toe gaan, kon hulle nie die deur oopkry nie, omdat 'n meter hoë sneeuw wel dit toegedruk het. Hulle noodkrete, nie ander krete nie, het gelukkig die aandag van die strandwagte getrek. So is die twee gered, maar hulle geheim het skibreek, of moet ek sê, sneeubreek gelei. Vanjaar se ergste sneeuval in mensegeheuenis beteken nie net gevaar en skade nie. In een geval het dit die lewe van 'n 8-jarige seentjie gered. Die oudjie van Milaan wou 'n strookiesheld naboots. Hy hang toe 'n mantel om sy skouers en spring by die woonstelvenster op die 8ste verdieping uit. Gelukkig kom hy toe op die dik sneeuwlaag te lande, wat sy val breek en hy doen net 'n paar kneusmerke op. Die boere is ook bly oor sneeuw. Anders as in stortreen, bewaar dit die grond. Die sneeuwmantel werk soos 'n termiese isolasie, hou die grond droog en voorkom dat saailinge voortydig ontkiem. Die sneeuw ontdooi ook stadig, sink geleidelik in die grond in en bevrug die veld. Vanjaar word dis 'n rekord oes verwag. Almal is dis bly oor die sneeuw. Ek weet net nie van die twee verliefdes wat in die ontkleehokkie vasgekeer was nie. Mens wonder wat sou hulle gemoedstoestand wees? Tot sy loorde. Nuuspot. Nuuspot. Onbevange, onbegrens, onbevooroordeeld.